Goeiemôre matriekklas van 2022. Ek is Junaid Anthony. Ek is die kurrikulumadviseur vir Afrikaans, huistaal en EAT in die Metro Suid distrik, waar ek verantwoordelik is vir 56 skole. En vandag gaan ons 'n bietjie kyk na vraagstel 1. Spesifiek gaan ons kyk na vraag 4 van vraagstel 1. Onthou in die vorige les, in les 2, het ons gekyk na die advertentie. Vandag spesifiek kyk ons na die strookiesprent. Dit is nou natuurlijk les 3 van die hele pakket van 10 lesse wat ons gaan doen. Goed, so, die strookiesprent. As ons daarna kyk, onthou wat is die doel van hierdie les? So wat wil ek hee, moet jy ken aan die einde van hierdie les? En jy moet natuurlijk nog gaan stilsit, en as ons nou hiermee werk, vir jouself hierdie vraag is gaan vraag aan die einde, of jy dit reg gekry het, en of ek suksesvol was met hierdie les. So aan die einde van hierdie les, moet jy nummer 1, die strookiesprente verstaan, en jy moet dit kan ontleed. Tweedens, moet jy gesigsuitdrukkings, en lyftaal, die lyftaal word soms ook die liggaamstaal genoem, jy moet dit kan interpreteer, en jy moet dit verstaan. Derdens, moet jy die oorredingstechnieke kan identificeer en verstaan hoekom dit in hierdie strookiesprent gebruik is en wat dit eintlik vir ons wil sê. Dan die vierdens, moet jy kyk na alle visuele beelde en simbole. Jy moet dit kan identificeer en jy moet kan verduidelik hoekom dit gebruik is. Onthou, een visuele beeld is maar net die prentjies wat hulle dan gaan gebruik. Goed, so wat jy ook moet onthou, in hierdie vraag, net soos in die advertentie, kry jy 10 punte. Van die 10 punte is 8 punte oor kritiese taalbewustheid. En die ander 2 punte het te maak met woordeskatuitbreiding, sinstrukture, en taalkonvensies. So onthou, as ons kyk 8 vir kritiese taalbewustheid in vraag 3 en nog 8 punte vir kritiese taalbewustheid in vraag 4, dan is dit in totaal 16 uit 40 punte uit. En 16 uit 40 punte is 40%. So 40% van jou taalgedeelte bestaan uit kritiese taalbewustheid. En wat ons agtergekom het, is dat ja, jylle verstaan somtijds die tekste, maar soms is daar 'n gebrek aan woordeskat om vir jylle uit te druk. Die enigste manier hoe 'n mens dit kan regkry, graad 12, is deur constant en gereeld deur strookiesprente en deur advertenties te werk en te kyk na al hierdie verskillende aspekte. Goed, so, kom ons kyk. So, wat is 'n strookiesprent dan nou eindelik? Jammer. So, 'n strookiesprent, as ons kyk, dit bestaan gewoonlik uit raampies. So, elke individuele skuifie in die strookiesprent word 'n raampie genoem. So, elke raampie bevat 'n spesifieke oomblik in die reeks van gebeure saam. So, eens die eerste raampie, die tweede raampie en die derde raampie. So, elke raampie vat 'n oomblik vas, en daardie oomblikke, die 3 oomblikke saam, gee dat vir ons die reeks gebeure. Saam vorm al die raampies dan die storielyn van hierdie strookiesprent. Daar is natuurlijk karakters wat dialoog gebruik, en daar is verskillende visuele beelde en simbole wat gebruik word om 'n spesifieke boodskap oor te dra. Dan houdings van die karakters word aangedui deur hulle lyftaal of hulle liggaamstaal, en hulle gesigsuitdrukkings. So, ons gaan later weer 'n bietjie daarna kyk, as ons met 'n werklike strookiesprent omgaan. Dan gaan ons kyk na hierdie verskillende aspekte. Goed, dan, daar is natuurlik, as ons met die strookiesprent werk, is daar ook belangrike terme wat ons moet ken, en wat ons moet verstaan. En onthou, baie van die vrae oor kritiese taalbewustheid, sluit eindelijk hier die belangrike terme in. So, kom ons kyk. Eerstens is daar die verskillende borrels wat hulle in hier die advertentie, in die strookiesprent gebruik. Onthou, die borrels is natuurlijk
die gedeeltes waarin die woorde geskryf is. So, eerstens kry ons die spraakborrels. Die spraakborrels is daar die deel waarin die woorde geskryf is wat die karakter hardop sê. Dit wil sê as die karakter met die ander karakter praat, dan sal jy 'n spraakborreltjie sien. So, hoe lyk die spraakborrel? Die spraakborrel is gewoonlik 'n soliede lyn. En dit gaan met 'n pijltjie na die karakter se mond toe. So dit is jou spraakborrel. Dan, tweedens, is daar die dinkborrel. Die dinkborrel is daar die borreltjie waar daar gebroke lyntjies is. Of waar daar gebroke pijltjie is wat na die karakter se mond toe gaan. Dit wys vir ons dat hy of sy besig is om te dink. Hy sê dit nie hardop nie. En baie kere, dan sal die eksaminator vir jou die vraag vra, hoe weet jy die persoon sê dit hardop? Of wat impliseer die gebruik van die spraakborreltjies? Jy moet weet dat dit hardop gesê is, of dat die persoon besig is om te dink. Goed, dan derdens kry ons die reghoekige borrels. Die reghoekige borrels is gewoonlik bo aan die raampie vir jou gegee en die reghoekige borrels gee ons inligting oor die tyd of inligting oor die plek. Sommige kere is daar ook woorde geskryf in die raampie, maar dit daar is nie 'n borreltjie daar rondom nie. En dan moet jy onthou, dit is klank na bootsende woorde wat objekte maak. Onthou, jy kry klank na bootsende woorde wat mense gebruik. Dit sal in die spraakborrel staan. Maar dan is daar ook klank na bootsende woorde wat objekte maak. En dit sal nie in 'n spraakborrel staan nie. So jy moet die verskil tussen die twee kan uitken. Nee? Die een klank na bootsende woord wat in die borreltjie staan, daardie een sal natuurlik wees wat die karakter in die raampie besig is om te sê, en as daar nie 'n raampie om is nie, dan is dit die klank of die geluid wat die objek maak. Dan, soos ek voorheen gesê het, gesigsuitdrukkings is mos baie belangrik. En hier sal die emojis vir jou baie kan help. Die gesigsuitdrukkings is, dit is hoe die karakters met hulle gesigte 'n boodskap of 'n houding aan my, die leser, wil kommunikeer. So as ek kyk na die karakter se gesigsuitdrukking, dan moet ek kan sien, is die karakter gelukkig, is hy ongelukkig? Is die karakter kwaad, of is hy nie kwaad nie? En dit sal alles in die gesig vir ons duidelik sigbaar word. So jy moet fyn gaan kyk, as jy na die strookiesprent kyk. Ja, die woorde is belangrik, maar dit is mos visuele geletterdheid. So ons kyk na alle visuele aspekte wat in die raampie saamgevat is. En as ons kyk na gesigsuitdrukkings, kyk ons veral na die oë. Onthou, die oë is soms wawyd oop, of soms is dit op skreefies getrek. Of ons kyk na die mond. Die mond kan wawyd oop wees, of die mond kan toe wees. Of die mond kan die tande wys, wat beteken die persoon is aggressief, of die persoon lag. Maar dit kom ons agter binne die konteks van die woorde en wat die strookiesprent eintlik vir ons wil hê. So, al hierdie inligting wat dan deel maak van jou kennis, moet jy kan toepas op 'n strookiesprent. Goed, en jy kan byvoorbeeld nie vir my sê, sy tande wys nie. Dit is nie wat dit is nie. Die tande wat wys, het 'n spesifieke funksie. Hoekom wys die tande? Glimlag hy? Of lag hy? Of is hy agressief en kwaad, dat sy tande eintlik wys? Goed, dan, ons kyk gewoonlik ook na die voorkop van die karakters. Die voorkop is gewoonlik, daar is sulke plooie op die voorkop. En dit is een van die woorde wat jy moet onthou. Die voorkop is geplooi. Dan is daar die wenkbrauwe. Die wenkbrauwe is die hare boek aan die oor. En jy moet dit ook onthou. En dan is daar verskillende ander dinge waarna ons kyk. As ons kyk na die gesigsuitdrukkings. Goed, dan
die lyftaal of die liggaamstaal. Baie van die eksaminatoore, of die meeste eksaminatoore gebruik die woord lyftaal, maar daar is ook sommige wat die woord liggaamstaal gaan gebruik. So onthou, die liggaamstaal, dit is hoe die karakters boodskappe of houdings met hulle liggaamsdele aan ons kommunikeer. As ons kyk na die strookiesbrengkie byvoorbeeld hier, dan is Hager besig om te, een karakter is besig om met Hager te praat en hy wys met sy vinger na Hager toe. En onthou, as jy met jou vinger na iemand toe wys, dan kan dit natuurlik intimiderend wees, want jy is baie kwaad en jy wil 'n spesifieke boodskap oordra, maar dit hoef nie altyd die geval te wees nie. Jy moet kyk na die konteks waarbinne ons werk. Dan ook, as jy kyk na die liggaamshouding, kyk na die arms byvoorbeeld van die mannetjie in die tweede raampie. Hoe staan hy met sy arms op sy heupe? En hy leun vooroor. So hy is basis binne in Hager se persoonlike ruimte. En dit is intimiderend. Hy wil eintlik vir hom intimideer, want hy is baie kwaad. Onthou, ook die manier hoe jy jou arms byvoorbeeld vou. As jy met mense praat, dit beteken, hierdie beteken, moet nie te na aan my kom nie. Bly weg, moet nie binne by persoonlike ruimte kom nie, of jy is besig om jouself te beskerm. So daar is verskillende dinge wat jou liggaamshouding aan die ontvanger kommunikeer. So, wees versigtig wanneer jy dit noem. Kyk binne konteks van die strookiesbrein, wat die liggaamshouding aan ons, die lesers, wil kommunikeer. Goed, dan is daar natuurlijk ook jou leestekens. Die leestekens is baie belangrik. Eerstens is daar die uitroeptekens. Uitroeptekens word gewoonlik gebruik in die strookiesbrein om te wys dat die persoon hard praat, of dat die persoon skree, of dat hulle opgewonde is oor iets. So dit is die doel van die uitroeptekens. Die persoon is besig om hard te praat, sy stem te verhef, hy is besig om te skree, of hy wil vir ons natuurlik iets kommunikeer. Dan die komma. Die komma kom na die persoon se naam, of om 'n lys van goed te noem. Dan die beletseltekens. Onthou, die hooffokus gewoonlik by leestekens is natuurlik jou uitroepteken, en jou beletseltekens. Goed, jou beletseltekens is die drie punte aan die einde van die sin of aan die begin van die sin om te wys dat die persoon onderbreek is of dat die persoon nog nie klaar gepraat is nie. Sommige kere, wat dan ook soms gebeur is, ons kry somtijds 'n uitroepteken en 'n vraagteken langs mekaar. Onthou, wat dit beteken, dit is 'n vraag wat gevra word, maar die persoon vra die vraag hardop, of die persoon skree die vraag uit. Dit is maar al wat dit beteken. Goed, so onthou ook om te kyk na die vraagteken en die uitroepteken in kombinasie met mekaar. Dan, ander belangrike terme, die bewegingslyne. As jy kyk na die strookiesprentjie daar, gewoonlik is daar bewegingslyne rondom die persoon se kop, rondom sy hand, rondom sy voete en sovoorts. Nou, bewegingslyne is wat dit is, soos die woord sê. Dit dui aan dat die persoon besig is om te beweeg. Goed, en hoe meer bewegingslyne daar is, hoe vinniger beweeg die persoon. So as daar net een lintjie is om beweging aan te dui, beteken dit die persoon beweeg nie vinnig nie. Maar as daar nou 3 of 4 lintjies agter die persoon se hakskene is, of by die persoon se hand is, beteken dit hy waai sy hand vinnig. As hy by die hakskene is, dan is hy besig om vinniger en vinniger te loop. So kyk na die bewegingslyne. Onthou, in die bewegingslyne word soms net so om by die elmboog ook gesit, om te wys die elmboog is besig om te beweeg. Dan is daar die lyne bokant die oor wat soms getrek word, om te wys dat die oor opgetrek word, want hy is besig om 'n vraag te om iets te bevraagteken. Dan stofwolkies. As jy kyk na die strookiesprentjie aan jou regterkant, sien jy die stofwolkies by die kinders se voete.
Dit dui aan dat hulle baie vinnig beweeg. In plaas van die bewegingslyne met die klompe streepies, plaas ons nou die stofwolkies daar. Dit beteken, hulle hardloop so vinnig dat die stof eintlik staan. So dit is dan die stofwolkies. Dan 'n vraagteken bo die kop van 'n persoon dui gewoonlik op verwarring of onsekerheid. Hy is nie seker wat gaan aan nie, hy is verward. So hy bevraagteken eintlik wat gaan hier aan of hy is nie in lyn met wat die ander mense weet nie. So hulle sê iets en nou staan die persoon daar en die persoon weet nie wat gaan aan nie. So om dit uit te wys, sit hulle 'n vraagteken bokant sy of haar kop, bokant die karakter se kop, wat beteken hy of sy weet nie eintlik wat gaan aan nie. Dan kry ons natuurlik die gloeilampie bo die kop. Onthou, die gloeilampie beteken een van twee dinge. Dit is 'n blink idee wat die persoon het, of die persoon snap wat gesê is. Hy verstaan wat die persoon eintlik vir hom wil sê. So onthou, dit is al die terme wat jy moet onthou. En jy moet kyk na die strookiesprent en jy moet al daardie goed kan identifiseer binne in die strookiesprent. Goed, so, wat doen ons gewoonlik? Voordat ons nog verder gaan, wat ek gewoonlik doen as ek daarna kyk, na die strookiesprent kyk, dan gebruik ek die tyd. As ek daardeur lees, dan skryf ek sekere inligting vir myself neer op die strookiesprent wat my later sal help. Ons gaan later daarna kyk en hoe dit gedoen word. Goed, dan ook moet ons die oorredingstegnieke ook onthou. Ons het verlede week ook, die vorige keer ook gepraat van oorredingstegnieke. Onthou, hier spesifiek in die strookiesprint fokus ons op die volgende oorredingstegnieke. Nommer 1, partydigheid. Soos die woord sê, partydigheid, ek kies iemand se kant, ek kies die een persoon, omdat ek daardeur bevoordeel gaan word. Nie omdat ek die feite in ag geneem het nie. Ek kyk nie eens na die feite nie. Ek kies net iemand se kant, omdat ek die voordeel, of tot dit vir my, dit gaan vir my die beste help. En dit is wat partydigheid is. So, in die advertent, in die strookiesprent, moet jy fyn gaan kyk, is daar partydigheid? En tot wie is die partydigheid? Is dit tot die een karakter of tot die andere karakter? En hoekom word partydigheid gebruik in die strookiesprent? Goed, dan is daar natuurlik seksisme. Seksisme is diskriminasie op grond van die mens se geslag. Of dit 'n man is en of dit 'n vrou is. En baie van ons spotprente veral, wat die huislike toneel skep, waar die ma byvoorbeeld in die kombuis besig is, dit is gevalle van seksisme, waar die pa sit en ontspan, en die ma is besig om te kook. Dit kan seksisties wees, dit kan ook stereotyperend wees. Dit hang maar af van die konteks waarbinne die spotprent gebruik word. So, dan kyk ons na ouderdomsdiskriminasie. Ouderdom, hoe oud of hoe jong jy is. En daar vind ons baie diskriminasie teen mense pas op grond van jou ouderdom. Jou ouers sal byvoorbeeld vir jou sê, ag man, jy's te jong, jy sal nie verstaan nie. So dis eintlik diskriminerend. Hulle diskrimineer teen jou omdat jy nog nie 'n volwassene is nie. So hulle neem aan, jy sal nie verstaan waaroor dit gaan nie. So hulle diskrimineer teen jou. En veral ook as jy kyk byvoorbeeld, 'n algemene voorbeeld is byvoorbeeld, as jy na 'n klub toe wil gaan, dan staan daar geen onder 18 nie. So dis diskriminerend teen kinders op die ouderdom van 17 en jonger. Maar daar is 'n spesifieke rede hoekom daardie diskriminasie is. Onthou, ons kyk ook na die wette van die land. Dan is daar natuurlik stereotypering. Stereotypering is om te glo
Iemand het sekere eienskappe net omdat hy of sy aan 'n spesifieke groep behoort. Dit is 'n stereotype. Ne? Stereotypes is daardie vooropgestelde idees wat ons van iemand het omdat hy of sy aan 'n spesifieke groep behoort of omdat hy of sy lyk soos iemand anders of omdat hy saam met 'n sekere groep mense is. Nou dink ons hy of sy is presies dieselfde soos daardie groep mense. Dit is jou stereotypes. Onthou, hierdie oorredingstegnieke moet jy onder die blad kry. Jy moet dit onthou. So die eerste een is partydigheid. So al wat jy moet onthou van partydigheid, ek kies iemand se kant omdat dit vir my gaan bevoordeel. Seksisme, ek diskrimineer teen jou omdat jy 'n dame is of ek diskrimineer teen jou omdat jy 'n man is. Dan is daar mos ouderdomdiskriminasie. Ek diskrimineer teen jou omdat jy te jong is of omdat jy te oud is. En dit kom baie ook voor soms in advertensies. Of as mense byvoorbeeld advertensies skryf vir 'n nuwe soort van werk wat hulle adverteer. En hulle sê byvoorbeeld geen onder 25's nie. Of geen mense onder 20 mag deelneem nie. Of geen mense onder 30 mag aansoek doen nie. Dan is dit eintlik ouderdomsdiskriminering. En dan natuurlik jou stereotypering. Ons almal weet mos wat stereotypering is. Onthou, ja, ons verstaan wat dit is. Maar kan ons dit raak lees en raak sien in 'n strookiesprent? Dit is nou die belangrikste hier. Ons moet dit kan raak sien. Goed, dan. Hier is nou byvoorbeeld 'n strookiesprent. Ek gaan oor hierdie strookiesprent praat. Onthou, jy gaan tyd het om later weer na die strookiesprent te gaan kyk. En dan presies te sien wat ek met die strookiesprent gedoen het. As jy kyk na die getalle 1, 2, 3, 4, 5 en 6 en so voort, dit dui aan rampie 1, rampie 2, rampie 3. En jou onderwyser, die eksaminator, sal ook presies dieselfde doen in die eksamen. En in 'n vraestel wat hulle vir jou gee. Hulle gaan sê, rampie 1, ga in rampie 1. So wat doen hulle? Hulle lei vir jou in terme van waar en in watter rampie jy moet werk. So waar lê jou antwoord? Waaruit gaan jy jou antwoord kry? Goed, so, hierdie byvoorbeeld is 'n strookiesprent van Stone Soup. Ek gaan nie nou in diepte oor Stone Soup die strookiesprent self praat nie, maar wat ek gaan doen, ek gaan vir jou wys op die analise van strookies, van die strookiesprent. Kom ons sien. So, as ek dit lees, nou gaan ek vir myself sê, kom ons kyk wat is daar. Nommer 1, die eerste ding wat daar is, onthou, daar is karakters. So, nou moet jy kyk. As jy kyk na enige strookiesprent, dan moet jy onthou, jy moet na die volgende kyk. Nommer 1, daar moet karakters wees. Wie is die karakters? So as jy nou daarna kyk, nou moet jy sê, wie is die karakters in hierdie strookiesprent? Dis twee karakters. Wie is die karakters? Lei dit af binne die konteks. O, in Stone Soup is dit die ma, dis 'n ma en dis 'n dogter. Dan, na dit, as jy na die karakters gekyk het, die volgende ding wat jy nou moet doen, nou kyk jy na die gesprekssituasie. Dit wil sê die dialoog. Wat sê hulle vir mekaar? En wat lei ek af uit wat hulle vir mekaar sê? Dan, die volgende ding wat ons dan moet weet is, wat is die verhouding tussen die karakters? Is dit ma en dogter? Is dit pa en seun? Is dit onderwyser en leerder? Dit is die verhouding. Ne? Wat is die verhouding tussen die verskillende karakters in hierdie strookiesprent? En dit verskil van strookiesprent tot strookiesprent tot strookiesprent. Dan na die verhouding, en nou kom die belangrikste, moet jy kyk na die houding van die karakters teenoor mekaar. Die Engelse woord vir houding is mos attitude. So nou moet ons kyk na die houding. Hoe tree hulle teenoor mekaar op?
is sy aanvaar die een karakter wat die ander karakter sê, of aanvaar hy dit nie? Is hulle agressief teenoor mekaar, al dan nie? Is hulle liefdevol teenoor mekaar, al dan nie? En dit is wat die verhouding, die houding mee te make het. So, onthou dit is die karakters, die gesprek, die verhouding en die houding. Nee? En dan ook natuurlijk, as jy klaar gekyk het na die houding, nou sê ons, al wat ons nou gaan doen, is nou kyk ons na die story self. Ons probeer nou die story uitpleis, waaroor gaan dit alles, en hoe werk dit, en hoe maak hulle gebruik van jou oorredingstegnieke. Om die specifieke boodskap aan ons oor te dra, die verskillende oorredingstegnieke, om daar die specifieke boodskap oor te dra. Goed, so, kom ons kyk. Jammer, so ons kyk nou, as ons kyk na rampie 1, daar is twee karakters daar, het ons gesien, dit is een ma en een dochter, en waar speel het af? Dit speel af in een kombuis. Hoe weet ek dit is een kombuis? So ek moet na al die verskillende visuele prikkels in daar die raampie gaan kyk, want al daar die prikkeltjies en goedjies wat daar is, is daar met 'n spesifieke doel. Dit gee vir ons spesifieke inligting. So ons weet die ruimte is die kombuis. Want in die agtergrond is daar 'n yskas en op die yskas staan die woord defy. So dis hoe ons weet dit is iewers in 'n kombuis. Dit kan 'n oop plan huis wees, maar spesifiek hier het dit te maak met 'n kombuis. Goed, dan wat ons ook agterkom, beide die ma en die dogter werk op skootrekenaars. Onthou, hier ook kan hulle natuurlik vir jou woordeskat vra. Hulle kan byvoorbeeld jou vra, dis 'n laptop in Engels, wat is dit in Afrikaans? En dit het dan te maak met jou woordeskat uitbreiding. Dan die taalgebruik wat die karakters met mekaar gebruik. Jy moet dit kan analyseer. So ons kyk, die dogter praat typiese tienertaal, waar sy Afrikaans en Engels vermeng. En wat dui dit vir ons aan? Dit dui aan, sy is 'n tiener, sy gebruik maar daar die taal gewoonlik, maar dit dui ook, as jy met jou ma praat en jy sê vir jou ma, cool, dit dui ook op 'n verhouding, die type verhouding wat jy en jou ma het. Dit is 'n gemaklike, 'n ontspanne verhouding wat julle twee met mekaar het. En dit is hoekom jy so gemaklik met haar kan praat en die woord cool kan gebruik. Dan is dan natuurlik die woord klik ook in daardie eerste rampie. En dit is jou klank nabootsende woord. En kyk mooi, hy staan nie in 'n spraakborreltjie nie. Hy staan op sy eie, buite 'n spraakborreltjie, wat beteken dit is wat die objek maak, die skootrekenaar se geluid, dit is die klik. Dan is daar die uitroepteken, dit dui vir ons dat die dogter verbaas is, en sy is verbaas oor die ma het kennis van sosiale media. En as ons nou terug gaan, sien hoe vinnig kom die goedjies nou weer vinnig by mekaar, as ons nou terug gaan, die ma en die dogter is so, oh ma, jy in sosiale media, wat beteken, sy diskrimineer teen haar ma. So dit is ouderdomsdiskriminasie. Want sy dink eintlik haar ma weet niks van rekenaars van die internet af nie en van sosiale media af nie. Maar as jy mooi kyk, dan is dit ook eintlik 'n geval van stereotypering, waar die kinders, die jong kinders dink of die tieners dink dat volwassenes weet niks van sosiale media af nie. So onthou, hier moet jy nou gaan kyk na die spesifieke vraag wat die eksaminator vir jou gaan vra. Soms gaan hulle vir jou vra, hoekom is dit ouderdomsdiskriminering? Of hulle kan vir jou vra, hoekom is dit stereotyperend? Goed, hulle sal vir jou lei in terme van wat die een van die twee, of van die drie, of van die vier wil hulle hê. Dan, goed, as ons kyk na rampie 2, in rampie 2 praat die ma verder en sy, dit lyk asof sy opgewonde is.
Hoe weet ons is opgewonde? Weer eens kyk na die leestekens. Kyk na die manier van hoe haar lichaam, wat haar lichaam vir ons sê. Kyk na haar gesigsuitdrukkings en sien hoekom sy opgewonde lyk. Dan kyk ons na die dogter. Die dogter stel nie eintlik belang nie. En hoe weet ons dit? Kyk mooi na die dogter. Skielik in die eerste rampie is daar geen musieknote nie, en skielik hier spring musieknote uit, wat beteken, die dogter stel nie eindelijk belang in wat haar ma te sê het nie, want sy weet eindelijk, haar ma het nie juist kennis van sociale media nie, so sy luister eerder na haar musiek. Dan is daar die beletseltekens, onthou die beletseltekens, is daar die drie pinkies wat daar in die spraakborreltjie is. Dit is die ma'se vertelling en die ma'se gesprek. Sy gaan voort en sy hou aan en aan en aan. En die dochter is nou al so moeg van ma wat so aan oor sociale media, dat sy nou van sociale media weet, dat die dochter maar besluit, ach man, ek luister nie meer na ma nie, ek gaat nou focus op my muziek. Goed, dan in die rampie 3. Nou raak die dochter sy houding verander nou. Sy raak een bietjie sarkasties en dan gebruik hulle tussenwerpsels daar. En dan is, as die dochter glimlag, weet haar ma, is dit nie een glimlag omdat sy bly is dat haar ma iets van sociale media ken nie, het is eindelijk een cynische glimlag, want sy is sarkasties as sy met haar ma daar praat. Kom ons gaan kyk gauw net na 3, sy sê in rampie 3, sjoe, ma, sjoe is jou tussenwerpsel, ma, en dan is daar een uitroepteken na ma, nee, en sy kyk na ma, en sy glimlag, maar die glimlag is nie een oprechte glimlag nie. Sy sê, jy en sociale media. En dan is haar uitroepteken na sociale media. Sy sê, ek is beïndruk. Sy is eindelijk baie sarkasties as sy hier die goed vir haar ma sê. Goed, so, en weer eens, matriekleerders, matrikulante, dit is nie duidelijk sigbaar nie, dit is versteek. Binnen in die strookies brengkie, maar jy moet dit fijn gaan lees. Jy moet met dit omgaan. En hoe meer jy met strookies brengte omgaan, hoe meer sal jy gemakkelijk raak daarmee. En hoe meer sal jy ken. En hoe meer sal jy kan raak lees. Hoe meer sal jy kan identificeer. Goed, dan in rampie 4. Nou begin die maase onkunde oor sociale media, begin wees, nou wees hulle vir ons, ma weet rechtig niks van sociale media nie. So die dochter was eindelijk reg. Hoe wees hulle dit vir ons? Daar die eerste vraagtekentje wat nou skielik haar verskyn, daar wat ma bezig is om te tik, en sy tik en as so'n vraagteken, so sy weet nie eindelijk wat aangaan nie. En wat doen die dochter? Die dochter hou van ma dop, en sy sien nou hier, maar weet nie wat gaan aan nie, en nou vat sy haar koeldrank en sy slurp dit. En kyk na die spelling van die woord slurp, hoe dit uit mekaar getrek is, om het lang te maak. Dit is ook een klank na bootsende woord, ne? En dit wees ons hoe lang die dochter vat. Dan in rampie 5, in rampie 4 was daar net een vraagteken. In rampie 5, nou raak daar weer, kom maar nog een vraagteken by, die dubbele vraagteken, beteken, ma is nou nog meer verward. Sy het nou nie meer 'n idee van wat aangaan nie. En ma se glimlag het verdwyn. Kyk na rampie 1. Daar glimlag ma breed. Hier in rampie 5 het hy glimlag heeltemal verdwyn. En wat gebeur met die dogtertjie? Die dogter is nou self voldaan. En sy dink by haarself, ek het mos geweet. Maar ken niks van sociale media nie, en sy voel sy was reg oor haar ma. So hier kom hy die stereotypering was weer na vore, soos ons gepraat het. Ne? Dan, volgende in rampie 6, nou gee die ma letterlik moed op, sy sê, ek kan nie meer dit doen nie. Haar lichaamstaal of haar lyfstaal en haar gesigsuitdrukkings wys dit vir ons, en gaan kyk na haar lichaamstaal. Kyk hoe haar lichaam verander het. En haar lichaamstaal verander het. Kyk na haar gesigsuitdrukkings. En hoe haar gesigsuitdrukkings verander het. En die dochterkie glimlag nou heeltemal met 'n breë glimlag. Die glimlag strek van oor tot oor amper. Want haar vermoede was 100% korrek.
en kyk in die raampies, skielik kom daar 'n nuwe karakter na vore. En die nuwe karakter is die broertjie wat na vore kom. En wat het die broertjie besef? Die broertjie het mos nou besef, hier is 'n kans om lekker geld te maak uit ma se onkunde uit. So hy is eintlik maar net 'n opportunis. Hy gebruik die situasie tot sy voordeel. OK? So, kom ons kyk. As ons kyk, hoe lyk die vraag gewoonlik? So as ons nou met jou strookies prent sit, dan lyk die vraag gewoonlik so. Hulle sal vir jou lei. Die eksaminator sal vir jou lei. Hulle sal vir jou sê, kyk na raampie 1 of hulle sê kyk in raampie 1. So nou werk ons in raampie 1. Dan vra hulle byvoorbeeld vir jou, in watter vertrek in die huis is die mens in raampie 1? Onthou, nou moet jy gaan kyk, watter vertrek in die huis is die mens in raampie 1? So jy moet gaan kyk na die strookiesprent in raampie 1, ons kyk wat die kamer hulle is, hulle is in die kombuis, hoe weet ons dit? Motiveer jou kies, hoe weet ons dit? Daar is 'n yskas en die naam van die yskas is die faai. So jy gebruik die visuele prikkels in die raampie om die korrekte antwoord te gee. Goed, dan in vraag 2. Hulle kan vir jou 'n vraagie vra oor die verhouding. Wat is die verhouding tussen die karakters in raampie 1? Ons kom agter, dit is 'n ma en dit is haar dogter. Ja, eintlik haar tienerdogter. Ons kan dit sê, dit is 'n ma en haar tienerdogter. Goed, so as hulle praat van verhoudings, dan beteken dit, hoe is die twee aan mekaar verbind? Is dit 'n ma en 'n dogter? Is dit 'n pa en 'n seun? Is dit 'n onderwyser en 'n leerder? Is dit 'n onderwyser en die prinsipaal? Is dit 'n werkgewer en 'n werknemer, soos in Madam and Eve byvoorbeeld? Is dit gewoonlik die werkgewer en die werknemer? En as ons kyk na mamma's taxis, is dit gewoonlik mamma en die verkeerskonstabel. So dat is verskillende karakters. En ons moet kan weet wat is hulle verhoudings met mekaar. So dit lei jy gewoonlik maar af binne die konteks van die strookies prent. Dan is die gebruik van die woord cool gepas. Onthou, hulle kan vir jou oor woord gebruik 'n vraagie vra. En jy moet natuurlik binne konteks van hierdie gesprek tussen ma en dogter moet jy dit kan aflei. So jy gaan sê, is die gebruik van die woord cool gepas? Antwoord ja of nee. So, jou eerste woord, as hulle vir jou sê, antwoord ja of nee, dan begin jy met ja. Komma, en nou gee jy vir ons jou antwoord. Of jy begin met nee, komma, en nou begin jy met jou antwoord. Onthou, jy moet dit duidelik stel, want die vraagstelling sê, antwoord ja of nee, so jy moet een van die twee kies, en dan moet jy jou antwoord motiveer. So ek sal byvoorbeeld gesê het, ja, die woord cool is gepas, komma, want dit dui op die gemaklike verhouding tussen die ma en die dogter. Of jy kan ook sê nee, want ons is nie veronderstel om ons tale te meng nie. Dit sal ook korrek wees. Goed, so, dan volgende vraag. As ons kyk na raampie 2, hoe weet ons die ma is gelukkig? Hier gaan jy kyk na die ma se gesigsuitdrukking. Haar gesig gaan vir ons sê, sy is gelukkig. Kyk na haar mond, is sy besig om te glimlag. Kyk na haar oë, kyk na die opwinding wat uitstraal uit haar oë uit. So kyk na al daardie verskillende nuances daar. Hier onthou as hulle praat van hoe weet ons die persoon is gelukkig. Die eerste ding wat ons doen, gaan kyk na die gesig. Daarna kyk jy na die ander dinge in die teks of in die raampie. Maar die eerste ding, as hulle praat van emosies en gevoelens, kyk na die gesig van die karakter. Dan, waarom kan ons aanvaar, die dogter luister nie eintlik na haar ma nie? Hoekom kan ons nou sê, ja, die dogter luister nie na haar ma nie? Want, onthou, kyk na die musieknote. Haar musieknote is skielik harder, of die musieknote wys skielik. So dit sê vir ons, sy stel meer belang in haar musiek, wat speel, of dalk is dit dat sy miskien self sing, maar die musiek is daar belangrik. Nou kyk ons na raampie 3. Wat woord dui aan dat die dogter eintlik haar ma
sosiale media kennis betwijfel. So nou moet jy gaan kyk na rampie 3. En in rampie 3, kyk jy na die dochter se woorde, sy sê, sjoe, ma. Nee, sy sê mos die woorde, sjoe, ma. Ja, maar laat ek gewoon net terug gaan en net gaan seker maak wat sy eindelijk alles is. Sy sê, sjoe, ma, jy in sosiale media, ek is beïndruk. So wat die woord sê eindelijk vir ons, dat sy haar ma se kennis betwyfel, is daar die woord dat sy sê, ek is baie beïndruk. Sy is nie eindelijk beïndruk nie. Sy vertel eindelijk een leen. Nee? So, dan, die dochter glimlach. Sy glimlach, ons kan sien, haar glimlach is breed. As haar glimlach opreg, antwoord ja of nee, en motiveer jou kies weer eens daar die vraag met die ja of die nee. Waar jy moet begin met die ja, of jy moet begin met die nee. So, ons sê, as haar, haar glimlach opreg, nee, dit is nie opreg nie. Ach, sy het eindelijk een sarcastische houding. Sy is eindelijk sarcastisch wanneer sy glimlach. Of dit is een cynische glimlach om te wys dat sy eindelijk weet haar ma dra nie kennis van sosiale media nie. So jy moet baie voorsichtig omgaan met die tekst en mooi kyk daarna. Kom ons kyk na rampies 4 en 5. Hoekom word die vraagtekens meerder? Wat het ek gesê? Oh, die vraagtekens raak meerder omdat die ma se onkunde al sterker na vore kom. So die ma weet regtig nie wat gaan aan op sosiale media nie. En dit word meer en meer gewys deur die meer vraagtekens wat hulle gebruik. Dan 4.2, kyk na die ma se gesigsuitdrukkings vanaf rampie 1 tot rampie 5. Wat sien jy? So nou moet jy kyk in rampie 1. Kyk hoe die ma se gesigsuitdrukking was. Daar was sy nog gelukkig, sy was opgewonde. En kyk hoe verander die gesigsuitdrukking elke keer. In rampie 2, in rampie 3, in rampie 4, en eindelijk in rampie 5. Dan gooi sy tong op, sy sê, ek kan nie meer nie. Dan is haar hele houding het heeltemal verander. Sy is nie meer so gelukkig nie, sy is nou ongelukkig, sy is verpletterd. Dan, hoekom gebeur dit wat jy in 4.2 genoem het? Want die ma besef, sy het geen kennis van sosiale media nie. Dit is hoekom het gebeur, ne? Dan, wat is stereotypering van die heerplaas in termen van? Nou, onthou ons het gepraat van, hulle kan praat van ouderdomsdiscriminatie, maar hier verkies die examinator om te praat van stereotypering. En hy sê, wat is die stereotypering van die heerplaas in termen van die ma? Die ma, volwassenes, of ouders weet niks van sosiale media af nie. Die dochter, tieners, weet alles van sosiale media af. En dit is maar die idee wat hulle eindelijk vir ons hier na vore wil bring. Onthou, ons kyk na die verskillende kontekste. Dan, as ons kyk na rampie 6, waarom dink jy glimlach die dochter so breed verskaf 2 redes? Nee? Een van die redes natuurlijk gaan jy nou sê is, sy besef, sy is al die tyd reg oor haar ma se kennis van sosiale media, dit is hoekom sy so breed glimlag, en nummer 2, sy gaan nou voordeel trek uit haar ma se onkunde, want haar ma gaan vir haar betaal om vir haar ma te help. Dan 6.2, watter houding van die seentjie kom duidelik na vore, en jy moet houdings ken. Houding, die seentjie is 'n opportunis. Hy sien 'n kans om ook een extra geldje te maak, en dit is wat hy hier benut, en hy sê vir sy sister, en jy gaan een assistent nodig kry, so hy is een opportunis. Dan 6.3, haal een van elk aan uit die strookiesbrein, een tussenwerpsel, wat beteken jy moet weet wat is een tussenwerpsel. Een tussenwerpsel is eindelijk jou uitroepsinne, soos sjoe is een tussenwerpsel, eina, yes like, en daar die woorde is jou tussenwerpsels, en dan klank na bootsing, dit is woorde wat klanke na boots. Ok, so in hierdie geval is dit die woord klik, en dan die woord slurp, wat die dochter, wat daar by die dochter gebruik word. Dan 6.4, verduidelik hoe die woord slurp so in die strookiesprint geskryf is. Dit is geskryf met spasiering tussenin, dit dui aan die lengte, hoe lang dit gevat het om te gebeur. Goed, dan graad 12. Hier is bijvoorbeeld nog een strookiesprent. So, as ons vinnig net dat deur gaan kyk,
Julle sal sien, dit is die sprengie van meester en Neelsie. Ons allemaal ken nou al van meester en Neelsie. So, onthou, as ons hier na hulle kyk, dan weet ons mos nou al die verhouding, die twee karakters is meester en die ander karakter is Neelsie. Wat is die verhouding tussen hulle twee? Die een is die onderwijser, die ander is die leerder. Maar wie is die persoon wat die mag in die verhouding het? Die mag in die verhouding is, wie is in beheer in die situasie? En meester is gewoonlik nie in beheer nie, want Neelsie vryf vir meester elke keer verkeerd op. En Neelsie is een van daardie kinders wat net weet hoe om vir meester kwaad te maak. So ons kyk, hy sê, Neelsie, en kyk na die spraakborrel daar by Neelsie. Dit is nie jou gewone spraakborrel met die ronde wolkies nie. Kyk hier, dit is skerp punte wat uitstaan. Wat beteken, meester is woedend, hy is smoorkwaad, hy is besig om te skree. En hy skree, Neelsie, en kyk mooi, dit is in vet gedruk. Dat is 'n uitroepteken, so al daar die inligting sê vir ons hoe kwaad meester eintlik is. Dan, die volgende raampie, hierdie is 'n afgesaagde grapie, hoor jy? En as 'n vraagteken en as 'n uitroepteken. So meester stel is 'n vraag wat hy sê, vraag, maar hy skree die vraag. Dan, en dis 'n patetiese prentjie ook. En dan laastens, dan staan Neelsie daar en hy dink. Kyk na meester se gesig en meester se gesigsuitdrukking. Kyk hoe kwaad is meester. Kyk na meester se voorkop, die frons op die voorkop. Die haar, die twee haartjies wat kietsreg op staan. Kyk na meester se oë. Hoe blits dit hy woede uit. Die pupils staan doodstil in hy kop. Die mond is wawyd oop. Selfs die tong wys, selfs die tande wys. So hoe kwaad meester is. Onthou, dan kyk ons na meester se liggaamstaal. Kyk hoe opgetrek is meester se skouers van woede. En die prentjie van wat Neelsie geteken het in sy hand, hoe wys hy dit na Neelsie? Tussen jy kan duidelik sien, meester is woedend. En dan in raampie 3 kyk ons na Neelsie en al wat Neelsie by homself dink, ag wat meester is maar net 'n kunshater. Goed. Graad 12. Onthou, hierdie notas gaan mos nou gepost word op die internet. En jy kan weer daarna gaan kyk en jy kan die inligting van meester Neelsie ook daar gaan lees. Dan is daar ook vragies wat hier oor gestel word. Ons het nou gekom aan die einde van hierdie eerste les, of althans van hierdie strookies, les oor strookies brente. Ek hoop rechtig dat dit 'n bietjie gehelp en dat jy nou een bietjie sin maak van een strookiesprent. Onthou, soos ek gesê het aan die begin, moenie hastig wees nie. Vat jou tyd. Kyk na die karakters, wees die karakters. Wat sê hulle vir mekaar? Watter visuele prentjies is daar om my idee te versterk van waar dit afspeel? Wees in beheer. Watter oorredingstegnieke gebruik hulle? Goed, so, dan wil ek vir julle sê, graad 12, alles van die beste. Ek hoop regtig dat jy hierdie kwartaal of hierdie jaar, as jy vraagstel 1 skryf en jy kom by vraag 4 en jy kyk na die strookies sprint, dat jy al hierdie inligting gaan kry. So wat jy moet doen, jammer, wat jy moet doen, as jy kyk na jou strookies sprint, lees dat hier, skryf vir jou kryptiese notas daar langs en by elke raampie neer, vandaar die kryptiese notas gaan vir jou help. Ek wil vir julle alles van die beste toewens en sterkte met die, vir diegene wat die juni-eksamen gaan skryf, sterkte vir die juni-eksamen en vir sterkte vir die einde van die jaar en ek hoop van harte, julle gaan die uitslag kry wat julle verdien. En alles van die beste, tot die volgende keer, baie dankie.